As jy jou land in die middel van die verhoog, of op die verhoog voor mense, dan moet jy daar wees, want God het jou daarvoor gekies. As dit nie so is nie, gaan dit jou doodmaak. Dit gaan jou nie net siek maak nie, dit gaan jou uiteindelik mors doodmaak. As jy dit begeer, is jy waarskynlik nie daarvoor gereed nie. Mag ek vir Jesus wil sing? Absolutely. Mag ek my talente wil gebruik? Absolutely. En ek sal nou uitkom by die hoe, wie, wat en waar is die regte van. Maar as jy hierdie ding begeer, dan het jy hom nodig om een of ander rede. Want dan, dis hoe jy weet, jy is nie gereed daarvoor nie. As jy wil weet, hoe weet ek? Dis hoe jy weet. As jy hier moet wees, sal jy opeindig. Keer na keer na keer. Ek het al vir jare agter die skerms verdwyn. Ai, dan as jy weer sien, dan lei jy weer worship, because somebody phones you and God chooses you. En jy moet fyn wees daarvoor, dat die Here dit kies, dit gee, dit wegvat, daar sit in sy hande. As jy daar is, vind maniere om die aandag van jouself weg te lei. Werk off-center, werk off-stage, bemagtig ander mense, stoot hulle vorentoe, deel die kollig met hulle, serve jou span. Wie is dieselfde persoon op die verhoog en van die verhoog af? So, nou moet jy kies, as ek sê, wie is dieselfde persoon hierso, as wat jy af van die verhoog af is, nou het jy twee keuses. Jy kan hierso awesome wees, sondeloos wees, heilig wees, die worship persona hê, maar dan moet jy dit af van die verhoog af ook wees. Okay? En dit beteken, mense moet maar 'n bietjie van jou weet, hoef jy alles van jou te weet nie, oh my goodness. Maar hulle kan maar weet wie jy regtig is, en hoe jou persoonlikheid en jou temperament en jou struggles. So dit werk ondertoe. Isaac Burger skryf, authority is 'n toebroodjie woord. Dit beteken, jy het mense onder jou, maar jy het ook mense bo jou. Nou enige iemand wat in 'n kerk is, verstaan strukture, maar ek wil vir jou sê, 'n struktuur bo jou beteken nie, dat mense bo jou ken nie. Jy kan in al die vergaderings wees en authority honor en nie dit challenge nie en al daai jy wonderlike servant wees. Beteken nie as enigiemand wat jou regtig ken nie. Beteken nie as die krisis jou slaan, weet jy wie om te bel nie. Kan ek vir jou 'n ander stukkie ding sê? Dit is transparency is jou veiligheidsnet. Want sê nou maar daar's hierdie geraamtetjie in die kas wat jy nie mag hê nie, by the way. Maar sê nou maar daar's hierdie geraamtetjie en soos wat hierdie goed inevitably gebeur, want dis altyd so, iewerster gaan dit uitkom, guaranteed. En daar bekry jy 'n oproep van die hoofpresiderende seniorste pastoor, dominee, bel jou en sê, ons het hierdie dingetjie, briefie by die kerk aangekom, Louis krap in sy neus, kom sien my asseblief. Jy word ontbied na die kantoor, daar gaan sit jy in sy kantoor, sê, hoorie, hierdie tannie, anoniem, het nou 'n briefie geskryf, sy het jou gesien in die wimpie sit, jy het in jou neus gegrawe. Dit gaan oormôre in die koerant te wees, hierdie geraamtetjie in jou kas. Ja, pastoor Pieter, ek weet dat dit so is, ek struggle daarmee die afgelope 6 maande, maar Frans, my selgroepleier, weet hiervan en stap met my al 'n pad hieroor die afgelope 6 maande, en kan ons hom inkry op hierdie vergadering, want ek en hy loop 'n diep pad daarmee. Dankie, dis al wat ek wou weet. Dis jou veiligheidsnet, as iemand alles van jou weet. Iemand wat inspraak in jou lewe het, met wie jy 'n pad loop, it's your safety net. Okay. Doen 'n bediening, waarvan niemand weet nie. Nie eers jou vrou nie, nie eers jou man nie, daar's goed wat ek doen, waarvan jy nie weet nie. Ek moet dit doen, want ek moet seker maak, I'm serving God, and not people, and not my flesh. Doen goed, maak seker jy doen dit, of jou talent daarbij betrokke is, ek sou verkies as dit is, maar maak seker jy doen 'n klomp goed, waarvan niemand weet nie. We woon 'n leierskap ding by op 'n stadium, met Bruce Wilkinson, gee iemand van so 'n papiertjie, wat hy 'n vraag en antwoorde, daar staan, when is it gonna happen for me? Bruce lag, hy sê, probably when it doesn't matter anymore. Is dit nie awesome nie? As jou vlees nie meer vir dit vra nie, gaan dit dalk vir jou happen. Maar die caveat op dit is, maar dalk gaan dit nooit vir jou happen nie. And then you have to be fine with it. Serve. Bedien die Here. Okay. As vir jou te moeilik klink, sê net vir die Here, jy sal jou kruis opneem. Jy sal jouself verloon. Jy sal in jouself sterf en jy sal hom volg. Sê dit vir hom, bedoel dit, God sal die res doen. Hy sal die knippel uithaal. Jy sal sterf, jy sal vrug dra. Moenie worry daaroor nie. You don't have to know how to do this. Jy hoef net te weet dat jy dit wil doen. En dan wil ek jou los met 'n skrifgedeeltjie wat my al baie gedra het. Filippense 1:6. Hy
wat die goeie werk in jou lewe in so mate al gedoen het, dat jy in die middel van die week hier sit. Hy het dit begin, jy het dit nie begin nie. Hy is getrou en sal dit voltooi.